Goeiemôre, dit is Maandag die 12de Mei. Vanoggend lees ons saam Handelinge 9 vers 36. In Joppe was daar 'n sekere vroue disipel met die naam Tabitha, wat as Dorkas vertaal is. Sy het baie goeie dade verrig en liefdadigheid bewys. Daar is gewoonlik twee redes hoekom mense iemand anders se naam onthou. En albei begin met 'n B. Die een is berig en die ander een is beroemd. Nou, berigte mense is goed bekend, maar jy wil nie met hulle goeie vriende wees nie. Beroemde mense is ook goed bekend en hulle is die ouens wat jy wil ken. Mense wat bekend is oor goeie goed, nie berigte goed oor hulle al vreeslike goed aanvang nie. Tabitha of Dorkas was beroemd. Sy was gelukkig nie berig nie. Iemand wat bekend was dat sy goeie dade verrig het en liefdadigheid bewys het. Dat sy in haar lewe vir Jesus Christus nageboots het. Iets van sy liefde en sy teenwoordigheid sigbaar gemaak het vir die mense rondom haar. Dis iets waarna ek en jy ook kan uitstreef, dat mense ons sal onthou vir ons liefdadigheid en ons goeie dade, vir ons vertoon van Christus se beeld. Nie dat mense ons sal onthou omdat ons vreeslike goed gedoen het en omdat ons nie regtig was wie ons gesê het ons is nie. Mag die wêreld ons onthou soos hulle Tabitha onthou het, as iemand wat Christus naboots, wat Christus lewe. Hemelse Vader, dankie dat ons kan bid vir 'n nuwe dag, vir 'n nuwe week en weer dat U by ons is. Dankie dat ons in die Bybel kan lees van voorbeelde van mense wat Christus nagevolg het, wat 'n verskil gemaak het in die wêreld rondom hulle. Geef vir ons ook elke dag, Here, deur die Gees die gehoorsaamheid, die ywer om vir U te lewe. Dat mense in ons iets kan raak sien van U goedheid en van U genade. Dankie dat ons ook voor U kan staan met ons nood en ons behoeftes. Here, met ons vrese, verander dit vir ons in hoop. Geef vir ons die krag wat ons nodig het. Here, genesing, rustigheid in ons harte. Here, uitkoms as ons in moeilike omstandighede is. Wysheid oor hoe om te hanteer dit wat oor ons pad kom. Dankie dat ons as gemeente vir mekaar kan bid, vir ons wêreld kan bid en weet U is in beheer. In Jesus Christus se naam. Amen.